môre wil ek met julle praat, 'n woord wat die Here op my hart gelê het. En ek het nogal heel wat daaroor gedink, toe die Here die woord nou vir my gee, en ek het dit in my gedagtes, en ek het nie geweet hoe die Here dit by mekaar wil sit nie, want as mens oor raad op praat, of oor moeilike tye, is daar eintlik soveel dinge in die Bybel wat mens kan uithaal, hè? Want soveel mense het deur soveel moeilike tye gegaan. Maar wat doen mens wanneer jy raadop is? Wat doen mens wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan en wanneer alles in jou lewe om jou op die grond lê in stukke en jy weet nie hoe van hier af vorentoe? En ek dink baie aan mense wat iemand aan die dood afgestaan het, hulle kan baie maal so voel. Hoe gaan ons van hier af vorentoe? As ek alles in my lewe verloor het, my huis, my kar, my kinders, alles verloor het, hoe gaan ek van hier af vorentoe om te bou? Hoe gaan ek van hier af vorentoe om aan te beweeg? En die ding is, of die hartseer ding van die lewe is, ons almal kom op 'n tyd, of op 'n plek waar ons 'n laagtepunt bereik. En of jy was al daardeur en jy kan 'n getuienis gee, kan jy my hoor? En jy kan 'n getuienis gee om te sê, die Here het my daardeur gedra, of jy is nou tans in daai situasie, in daai gat, waar jy voel, ek kan nie uitkom nie, ek weet nie hoe om uit te kom nie, ek weet nie hoe om van hier af te bou nie, of jy gaan nog daardeur gaan. Dit is 'n realiteit in ons lewe, dat ons as mense almal gaan deur so laagtepunt. Maar die ding is, dit is juis in daardie tyd, wanneer die duiwel kom en hy gebruik daardie tyd om te sê, die Here gaan nie vir jou nou ietsie doen nie. Die Here sien jou nie, die Here hoor jou nie, die Here is nie nou met jou in hierdie omstandigheid nie. En die Here gaan nie vir jou deurkom nie, né? En ons as mense kan dit so vinnig glo. Alhoewel ons glo in die Here en ons glo in die wonderwerke van die Here, ons kan so vinnig laat die duiwel ons mislei, en dan as ons osself kan kry, dan voel ons mismoedig en ons voel, Here, waar is U in my omstandighede? Here, waar is U nou in my seer? Here, waar is U nou in dit wat ek nou deurgaan? Here, waar is U nou in hierdie tydperk? En die Here het vir my 'n boodskap vanmôre gegee wat ek met julle wil deel. En dit, as ek dit kan titel, wil ek sê, gee dit vir die Here. Jy kan van hierdie boodskap, van hierdie woord, kan jy so baie dinge daar uitneem, maar ons gaan nou vandag net konsentreer op gee dit vir die Here. En ek wil hê julle moet saam met my lees uit 2 Konings 4, en julle almal sal dalk nou hierdie storie onthou. Ons gaan lees vanaf vers 1 tot vers 7. En 'n sekere vrou uit die vrou van die profete seun het na Elisa geroep en gesê, "U dienaar, my man, is dood. En u weet self dat die dienaar die Here gevrees het. Nou het die skuldeisers gekom om my 2 kinders vir hom as slawe te neem." Toe sê Elisa vir haar, "Wat kan ek vir jou doen? Gee my te kenne wat jy in jou huis het." En sy antwoord, "U dienares het glad niks in die huis nie, behalwe 'n flesie met olie." En hy sê, "Gaan leen vir jou van buite af kanne, leekanne van al jou bure. Leen nie te min nie. Gaan dan in en sluit die deur agter jou en jou seuns toe en giet in al daardie kanne en sit weg wat vol is." Sy het toe van hom weggegaan en die deur agter haar en haar seuns toegesluit, en terwyl hulle vir haar aanbring, giet sy in. Sodra die kanne vol was, sê sy aan haar seun, "Bring vir my nog 'n kan aan," maar hy antwoord haar, "Daar is geen meer nie." Toe gaan die olie staan. Daarom kom sy om dit vir die man van God te kenne te gee, en hy sê, "Gaan verkoop die olie en betaal jou skulde, van die oorige kan jy en jou seuns dan lewe." En ek wil hê julle met daai prentjie in julle kop sit, van hierdie vrou, hierdie ma, wat na Elisa toe hardloop, en sy's desperaat. Sy het niks meer nie, daar's geen uitkoms vir haar nie. Daar's niks waarheen, daar's niemand waarheen sy kan gaan nie, dat sy haar laaste hoop op Elisa sit en sê, "Elisa, jy moet my nou help." En sy het dalk alles probeer, soos ons ook soms, né? Jy het alles al probeer om kop bo water te hou.
nie altyd net in finansies nie, maar dit is in lewensdruk, dit is in omstandighede, dit is in probleme, dit is in krisistye, dit is in wanneer jy iemand verloor of iemand aan die dood afstaan, dit is in daardie tye wanneer jy deur kanker gaan, wanneer jy deur wat ook al gaan, wanneer jy in daai omstandighede is, dan probeer jy net kop bo water hou. Jy sê, Here, laat ek tog net môreoggend nog opstaan en nog aangaan. Jy probeer net kop bo water hou in jou omstandighede, en dit is waar hierdie dame was, toe sy na Elisa toe gegaan het. En Elisa het nie vir haar gesê, ok, ek het vir jou kidsoplossing, hiersoos vir jou 'n paar rand, gaan betaal jou skuld af nie. Of hiersoos vir jou 'n kospakkie, gaan eet en jy en jou seuns eet en dan worry ons môre oor die skuldeisers nie. Elisa het nie vir haar iets gegee wat gou vinnig haar situasie gaan oplos nie. Hy het haar gevra 2 dinge. Wat wil jy hê moet ek doen? Wat wil jy hê dat God moet deur my vir jou doen? Wat het jy nodig van God af, wat jy wil hê God moet vir jou doen? En tweede het hy vir haar gevra, wat het jy om te gee? En daardie was vir my so mooi, en ek dink daardie vrou het daar gestaan, en nou gaan sy deur haar kop, alles wat sy al verkoop het, dalk seker in haar huis, wat sy dalk al weggegee het, wat sy dalk al geruil het, krye, of wat ook al, brode wat sy dalk al gebak het, en sy het niks meer nie, en sy het dit al verkoop, om geld in die hande te kry. Sy het deur dit alles gegaan, en nou dink sy in haar kop, wat het ek nog om te gee? Ek het niks behalwe hierdie olie wat ek gespaar het. Net hierdie klein botteltjie olie, verder het ek niks meer. Maar daardie vrou het ook net vasgekyk in wat sy nie het nie. Sy het nie gefokus op dit wat sy het in haar hand, haar botteltjie olie nie. Sy het net gefokus op dit wat ek nie het nie. Alles wat ek verloor het, die skuldeisers is op my, my seuns gaan weggevat word, ek het my man verloor, ek het niks meer nie, wat kan ek nog hê? Maar sien, God het dit wat sy het hy gebruik. En ek dink as dit, of dit nou kan olie was, en of dit nou suurdeeg was om brood te bak, of koring was, God sou dit gebruik het, nog steeds. So, dit het gegaan oor wat sy het, en God het dit gevat, en hy het dit die grootste seën vir haar gemaak. En God kan vandag dit wat ons het, ons grootste seën maak. Maar sien, ons as mense kyk vas in dit wat ons nie het nie. Dit wat ons 'n tekort aan het. Dit wat ons nie in ons hande het, of in ons huis het, of in ons bankrekeninge het nie. Ons kyk so vas aan dit, en dan vergeet ons dat die klein dingetjie wat ons het. Die klein dingetjies wat ons het. Ons kyk vas aan die kerk, sit nie 50.000 mense vol nie, sit nie 200 mense vol nie, hier sit net 'n handjie vol op 'n Sondag, en dan kyk ons aan dit wat ons nie het nie, ons konsentreer en ons worry oor, hoekom is die kerk nie vol nie, hoekom kom die mense nie in nie, en God sê, gebruik dit wat jy in jou hande het nou, en dan kan dit vermeerder, en dan kan dit 'n oorvloedige seën vir jou gee. En ek dink die Here het dit nou vir my gesê, want dit is my grootste bekommernis. Maar die Here sê, ons moet werk met dit wat ons het. Dit wat ons het, gaan die Here seën en hy gaan dit vermeerder, maar ons moet dit wat dit ons tans in ons hand het, moet ons vir die Here gee. Moses het net 'n staf gehad, en met daardie staf het God vir hom gesê, gaan en ek sal met jou wees. En hy het daardie staf gebruik om die Rooi See te kloof. Hy het daardie staf gebruik om met die Farao dat God met die Farao se hart kon gepraat het. Hy het daardie staf gebruik vir alles. Dit wat hy in sy hand gehad het. Samson het net 'n donkie se kakebeen gehad. Dit wat hy in sy hand gehad het, het God gebruik. Onthou Gideon en die mense met die fakkels en die kruike. Dit wat jy in jou hand het, kan God gebruik. Daar het 'n seentjie gekom wat net 'n kosblikkie gehad het met 5 broodjies en 2 visies, en God het dit vermeerder. So ons moet dit wat ons het, al sien ons dit hoe min geag, ons moet dit vir die Here gee. Want dit is wat hy gaan vermeerder en ons seën gee. Sien, hierdie vrou was ook nie net enige vrou nie. In die begin van die vers sê dit die vrou uit die vroue van die profetiese seuns. En sy het geroep en gesê, u dienaar my man is oorlede.
lede. So, hierdie vrou was ook nie net sommer net 'n vrou nie, maar haar man was saam met Elisa in die bediening. Hy het onder Elisa geleer. So hy het geleer om te gaan bedien en hy het saam met Elisa in die bediening gestaan. En sien, hierdie vrou het God geken. En sy het saam met haar man God geken en God gevertrou vir alles. En ek dink sy kom nou op hierdie punt, en dit is hoekom ek dink sy dit in die eerste plek vir Elisa gesê het, is soos, Elisa, hier is ek, hierdie vrou, wat jy ken, wat my man het onder jou gewerk, ons het in die bediening gestaan, hier staan ek, en nou het ek niks behalwe na al hierdie moeilikheid. Hoeveel van ons sit en dan sê ons, Here, ek betaal my 10de, Here, ek doen wat U van my verwag, ek kom kerk toe, Here, en nog steeds gaan dit swaar. Nog steeds het ek nie wat ek nodig het om te kan deurkom in die maand nie, Here. Ek het nog steeds nie wat ek nodig het om te moet my kar reg maak nie, of hierdie ding doen nie, Here. Hoe is dit moontlik dat ek al hierdie dinge vir U doen en ek lewe volgens U wil, maar nog steeds het ek nie hierdie dinge in my lewe nie. En ek dink hierdie vrou het ook so gevoel. En haar man was haar covering gewees. Dit was nie net enige persoon in die huis wat oorlede is nie. Haar man was haar covering gewees. Haar beskermer, die hoof van die huis. En in daardie tyd, vandag kan ons vrouens aangaan, want ons het vermoë om goed te doen, wat ons nou al geleer het in hierdie equal wêreld, waar vrouens ook werk, en vrouens boor ook gate in die muur, en vrouens kan ook dalk aan 'n kar werk, maar daardie tyd was dit nie so nie, dit was totaal en al afhanklikheid van die hoof van die huis gewees. En hier is die hoof van die huis weg, en hierdie vrou staan daar, en sy is heeltemal ontbloot, en broos, en alleen. En hoe gaan sy nou van hier af maak? Wat gaan sy nou van hier af doen? En nou wil die skuldeisers nog haar seuns ook vat as slawe. Hoe kan sy al hierdie dinge in haar lewe toelaat? Maar soms gebruik die Here omstandighede om ons weer terug te bring waar ons op hom kan vertrou. Die ding is, ek is nie seker of ek sê nie dat haar man moes dood gegaan het nie, maar ek sê dat God het 'n afspraak met haar gehad daardie dag. En God het 'n afspraak met haar gehad, met haar en haar seuns en 'n botteltjie olie. En God het vandag 'n afspraak met ons. God het 'n afspraak met ons, met dit wat ons in ons lewe het, en dit wat ons voel ons kort. Want sien, die vrou het in geloof en gehoorsaamheid, het sy alles gedoen wat hulle haar gevra het. Gaan haal die bottels bymekaar, sy het haar seuns gesê om die bottels te gaan haal. Ek dink haar seuns het aan die deure geklop en gesê, hoor, ons moet kruike en bottels en alles wat julle het by julle leen, en die mense het gevra, hoekom? Ons weet dat die skuldeisers het by jou ma geklop, ons weet sy het niks nie, wat wil jy met die bottels doen? En die seuns weet ook niks nie, hulle doen net wat die ma sê, en sy het alles bymekaar gekry, en Elisa het gesê, gaan in jou binnekamer en sluit die deur agter jou, en sy het gegaan in haar binnekamer en sy het die deur gesluit. Sy het nie daar buite gestaan en gesê, Elisa, ek wil nou eers toets of alles nou gaan regtig nou werk wat jy nou sê nie. Sy het in haar binnekamer gegaan en sy het God gaan vertrou vir dit wat hy doen. Sien, die olie was gebruik vir baie dinge in die ou tyd. Dit was gebruik vir kook, vir lampe opsteek, vir gesondheid, vir as jy begrawe word, het hulle jou met die olie gesalf. Dit was in bediening. Die olie het baie doele gehad, maar die grootste simbool van die olie is die Heilige Gees. En dit is ons hoofbestanddeel wat ons nodig het vir elke Christelike lewe. Ons kan nie sonder die olie of sonder die Heilige Gees lewe nie. Sien, die olie moes die gate en die kruike van geloof volmaak. Dan was daar oorvloed. Die proses wat mens moet deurgaan om 'n wonderwerk te kan beleef of ervaar, is meestal die grootste wonderwerk. Want dit is in daardie tyd wat God jou verander, nee? In daardie plek wat jy wag nog vir God om iets te doen in jou lewe, in daardie wagtydperk of in daardie tydperk wanneer God sê, staan op, maak jou reg, gaan soontoe. En jy staan op en jy maak jou reg en jy gaan soontoe en jy vertrou die Here. Dit is daai tydperk wat die Here jou gebruik en jou verander, is gewoonlik die grootste wonderwerk, meer as die wonderwerk wat jy gaan beleef het.
Dit is beter as om in 'n hoopie te gaan sit en te huil en jouself te bejammer. Ek dink hierdie vrou moes ook dalk maar so gevoel het. Ek dink sy het ook in 'n hoopie gesit en gevoel, dit is nou die einde van my. Wat moet ek nou hier vorentoe doen? Maar sy het aanhou glo, en sy het aanhou olie gooi, en God het aanhou haar seën. En ek dink haar seuns het baie vrae gehad, en ek dink hulle moes gedink het sy totaal en al die brood verloor. Want ek weet nie of hulle by was toe sy met Elisa gepraat het, of hulle eenkant gestaan het, en of hulle die hele gesprek gehoor het nie, maar ek dink hulle het gedink, hulle verstaan nie wat nou met hulle ma aangaan nie. Hoekom sy nou so maak nie? Maar haar seuns het in daardie vertrek, agter daardie toedeur, het hulle geleer wat God se almagtige krag kan doen. En dit is partykeer ons as mens ook, ons wil hê die Here moet vir ons hierdie groot wonderwerke doen en ons wil dit kan sien en ons wil dit met almal deel en ons wil dit so hê, maar dit is partykeer daar in ons binnekamer wanneer ons gaan en ons net voor die Here gaan val en sê, Here, ek kan nie meer hierdie las dra nie, Here, ek weet nie meer wat se kant toe nie, Here, hierdie ding is net te swaar vir my, dan is dit in jou binnekamer wat God jou seën. Dit is nie altyd daar voor die mense 'n quick fix wat ons verwag of 'n groot ding nie, maar dit is daar wanneer jy deursluit in gehoorsaamheid en net met die Here praat, wat die Here jou daar ontmoet en jou daar seën. Sien, die limiet van die olie was nie God se vermoëns gewees nie. Die olie het nie opgehou omdat God gesê het, okay, dit is al wat ek het om vir jou te gee nie. Maar die olie het opgehou omdat dit is al wat die vrou gehad het. Sy het net soveel kanne by mekaar gemaak en sy kon niks meer kanne by mekaar maak nie. En ek dink, baie mense vra die vraag, was dit God se voorsiening gewees? Het God net soveel vir haar voorsien of gedink hy gaan net soveel vir haar gee? Sou daar nog olie uitgekom het as sy nog 10, 20 kanne gehad het? Ek dink beslis ja. Ek dink soveel soos wat sy gegooi het in geloof, sou God al daai kanne vol gemaak het. Daar's een prediker wat een keer ook oor hierdie boodskap gepraat het en hy het gesê, dit sou die begin gewees het, hy glo dit vas, dit sou die begin gewees het van Widow and Sons Oils Incorporated, wat die hele samekoms, die hele gemeenskap sou kon voorsien het van olie. Solank as wat daai vrou in geloof gegooi het, so lank sal daai kanne vol gegaan het. So, dis partykeer is dit nie God wat 'n ding net noodwendig, hy gee ons net hierdie borreltjie en dit is wat ons het nie. Dis partykeer, Here, dit is die borreltjie wat ek vir u gegee het. Here, ek het u nie vertrou om so groot kan te bring nie, maar ek het u vertrou met hierdie klein borreltjie, Here, so ek gee hierdie klein borreltjie en ek vertrou u dat u hierdie borreltjie gaan seën en in die meantime het die Here vir jou iets groter beplan. Maar partykeer in ons onvermoë of in ons wantroue, dan dink ons die Here kan nie vir ons hierdie groot dinge doen nie. En ek wil vir julle net lees Jeremia 29 vers 11, almal ken daai vers, maar ek wil vir julle die agtergrond agter dit lees. Want baie mense hoor Jeremia 29 vers 11 wat sê, ek weet wat se gedagtes, ek kan gaande jou koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. En ons vat daardie vers en ons sê, wow, Jesus, die Here het hierdie gedagtes vir my en die Here het hierdie dinge vir my beplan en die Here beplan net goed vir my. En dan hardloop ons daarmee. Maar kom ons lees 'n vers terug. 'n vers terug in vers 10 sê, want so sê die Here, as eers 70 jaar vir Babel verby is, sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. En dan vers 11, want ek weet wat se gedagtes ek aangaande julle koester. Sien, baie predikers gebruik daar's 'n baie mooi vers want die Here het die perfekte gedagtes vir ons. Maar baie keer haal ons net daai vers uit en ons sê, okay, die Here het die perfekte gedagte vir my en die Here gaan my nou help uit hierdie situasie uit, want die Here weet mos wat se gedagtes hy aangaande my koester. Here, ek is nou in die begin van my kankerbehandeling, ek is nou in die begin
van my siekte toestand, Here, en ek weet dat U gaan dit ten goeie uitwerk môre. En dan 'n jaar later, 'n jaar en 'n half later, 2 jaar later, dan gaan jy nog steeds deur behandeling en dan sê jy, Here, maar dan kom die duiwel, die Here het jou nie gehoor nie, die Here het jou nie verlos nie, die Here het nie goeie gedagtes vir jou nie. En dan wonder jy, maar Here, U sê dan U watter gedagtes ek aangaande jou koester, gedagtes van vrede en nie onheil nie. Here, hoe is ek dan nou 2 jaar in hierdie omstandighede, Here, en nog steeds het U niks gedoen nie? So dan hoor jy my nie, U worry nie oor my nie, dan raak ons oprukkerig. Maar die agtergrond van hierdie was, die volk was in ballingskap gewees en die volk het deur baie dinge gegaan wat hulle teen die Here gedraai. En die Here het gesê, okay, nou gaan ek laat julle nou gevangenis geneem word in Babylonia. En hulle was deur Nebukadneser, wat daai tyd die koning was, in Babylonia was hulle gevangenis geneem. So hulle was uit Jerusalem uit, gevangenis geneem en hulle was daar. En baie vals profete, as julle gaan lees in vers 9 sê, en hulle profeteer vir hulle vals in my naam. Hulle het hulle nie gestuur, ek het hulle nie gestuur nie, spreek die Here. Want baie vals profete het gekom en gesê, nee, moenie worry nie, dis alles okay. Die Here het vir my gesê dat hy gaan julle binnekort verlos. Binne 'n jaar, binne 'n paar maande, binne 2-3 jaar, die Here gaan julle binnekort verlos. En die Here sê in vers 10, nee, eers 70 jaar gaan julle hier wees voordat ek julle gaan uitverlos. So met ander woorde, God het gesê, settle in hierdie omstandighede van julle. Ek weet dis nie lekker nie, maar settle in. Bou huise, bou 'n tempel, bou kerke, doen wat julle moet doen, maar settle in hierdie omstandighede wat julle nou is vir 'n oombliekie. Maar moenie vergeet dat ek het die perfekte gedagte vir julle nie. Want die Here sê, my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. So die Here het vir hulle 'n woord gegee, ek gaan julle uitverlos en ek het goeie gedagtes vir julle, maar eers gaan julle deur hierdie tydperk moet gaan. So as ons in omstandighede kom en ons voel vir jare en maande vra ons, Here, help ons hier uit, Here, genees ons, Here, maak so, en die Here doen dit nie, dan moet ons partykeer vra, Here, wat is daar in hierdie omstandighede wat ek moet leer voordat ek my wonderwerk ontvang? Hoe moet ek in hierdie tydperk verander, Here, wat U my mee wil vou of wil bou of wil stig of wil verander voordat ek by my wonderwerk uitkom, Here? Wat is daar hier in hierdie omstandighede wat U vir my wil wys? So ek bid vanmôre dat die Here julle kanne sal oorvol maak. En ek bid dat julle altyd op die Here sal vertrou, al lyk dit of ons nie kan op die Here vertrou nie. Maar dat julle in geloof julle olie sal gooi. En dat al daai kanne sal volmaak en dat julle sal weet dat dit is net tot my vermoë, nie God se vermoë nie. As ek net soveel kry, is dit in my vermoë gewees, want God het meer as dit vir my beplan. Maar as hy dit nie nou vir my gee nie, het ek nie die duiwel die kans gee om vir my te sê dat God hoor my nie, God wil nie laat my luister nie, God wil my nie help nie. Want God wil vir ons nuwe krag gee. En God het goeie gedagtes vir ons. Maar hy sê partykeer moet ons, Vivian, jy wou nie luister nie. Vivian, jy wou nie stil raak nie. Vivian, jy wou nie rustig raak nie. So ek moet jou op 'n plek bring waar ek jou forceer om rustig te raak en kalm te raak en te luister. En jy gaan vir 'n rukkie in daai plek wees tot wanneer ek klaar aan jou gevorm en aan jou gebou het en dan eers gaan jy kry wat ek vir jou beplan het. So mag die Here hierdie woord seën. Ek wil graag vir julle 'n lied speel. En ek wil vra as ons hierdie lied speel, as daar enigiemand is wat 'n behoefte het of 'n probleem het of iets wil hê of julle wil gebed hê, dan kan julle vorentoe kom. As jy nie wil vorentoe kom nie, dan steek jy net jou hand op en ek sal saam met jou bid.